Jij en jou mama gaan winkel toe, jullie gaan toe nou inkopies. Nee? Nou, jij komt bij die winkel en jij ziet 99 cent. Klink het vir jou groot en moeilijk? Ja. Nou moet ons een makkelijke manier van. Dan gebruik ons rondaf. Nou, jy kyk nou op die bord. Juffrou die 99 cent, nou moet ons dit afrond. Wat gaan dit dan raak? 1 rand, mooi. So nou gaan ek 3 maatjies vir hom vorentoe te kom. Ek het die eerste een klaar gedoen om vir my dit in te skryf. Of waar my Jylin en my Kyria kan vorentoe kom. In die tweede blok het ek 9 rand. Ek moet dit afrond. En hier sit ek 87 rand en ek moet dit afrond. My Kyria kan die eerste een, die tweede een en die derde blokkie. Kom skryf in die eerste blokkie van 99 sien. Hoeveel rand is dit dan? Skryf dit neer. Volgende. Ja, die tweede blokkie. Die blokkie, dankie. O, nou, as ons met geld werk, wat die teken begint ons altyd met? Die rand teken, baie mooi. Soos my Kyria het nou eers gesê, 1 rand. So ons gaan dit recht maak, want waar kom die teken? Aan die voorkant. So hy raak dan rand, 1, maar ons lees dit is 1 rand. Nou, jy is baie slim. Nou jy en jou mama gaan winkel toe. En jou mama koop 'n pakkie skuifies. Die pakkie skuifies kos R4,99. Onthou die getal R4,99. Dink so lank wat die getal gaan naaste wees. Jou mama koop 10 van hierdie pakkies. 10 van hierdie pakkies. En sy het R50 wat sy vir jou gee. Gaan dit genoeg geld wees, of gaan die geld nie genoeg wees nie? Hierdie pakkie kos R4,99. Nou, soos dit moet afrond tot die naaste getal, die heel getal, wat gaan dit dan wees? R10, R5. Hierdie pakkie skryfies gaan dan eindelijk R5 kos. Mama gaan 10 van hierdie pakkies koop. Jy weet is R5, 10. Wat gaan jy doen? Ek sien Wensley tel op sy hande. En wat tel jy Wensley? In 5. Jy tel in 5, ja. En as jy in 5 tel, hoeveel keer gaan jy in 5 tel? 10 keer. Dan wat gaan jy kry? 50, en nou mama het jou gestuur met die 50 rand, gaan dit genoeg wees? Ja, want dan gaan jy 10 pakkies kan koop. Nou geef my die getal sin. 5 maal 10, baie mooi. So ons gaan nou in ons boeke die volgende vermenigvuldigde somme doen.